19 Februarie. Beloftes aan almal wat God se wet van liefde onderhou. Geen ander gode vir ons nie. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Eksodus 20 vers 3. Die 10 gebooie, jy mag en jy mag nie, is 10 vaste beloftes aan ons as ons die wet gehoorsaam wat die heelal regeer. Daar is geen sedevoorskrif in die hele Bybel wat God nie met sy eie vinger op die twee kliptafels in sy heilige wet geskryf het nie. 'n Afskrif is op die berg Sinai aan Moses gegee. Die eerste 4 gebooie bring aan die mens se verstand sy plig om die Here onse God met sy hele hart en met sy hele siel en met sy hele verstand en met al sy krag te dien. Dit raak die hele mens. Dit vereis 'n liefde so vurig, so intens, dat die mens niks in sy gedagtes of in sy liefde kan koester wat met God meeding nie. En sy werk sal die stempel van die hemel dra. Alles is ondergeskik aan die eer van God. Ons moet ons hemelse Vader altyd lief hê as die eerste, die vreugde en die voorspoed, die lig en voldoening van ons lewe en as ons ewige erfdeel. Laat mense die Here God en hom alleen aanbid en dien. Selfsugtige hoogmoed moet nie bevorderd en as 'n god gedien word nie. Geld mag nie 'n god wees nie. As sinnelikheid nie aan die hoër magte van die gees onderwerp word nie, sal wellus die wese regeer. Alles wat die gedagtes onnodig in beslag neem, wat buitensporig bewonderd word, is 'n god wat bo die Here verkies word. Jehovah, die ewige, selfbestaande, ongeskape God, hy wat self die bron en onderhouer van alles is, hom alleen kom die hoogste eer betoon en aanbidding toe. Die mens word verbied om in sy liefde en diens aan enige ander voorwerp voorkeur te gee. Wat ons ook al koester wat neig om ons liefde vir God te verminder, of wat die diens belemmer wat hom toekom, daarvan maak ons 'n afgod.